Christian Systems baie welkom by vandag se oordeeling die 3 Desember geloof en hoop as basis gebruik ons die institusie van Kalvyn boek 3 hoofstuk 2 paragraaf 42 die Heilige Gees praat met ons uit die Bybel uit 2 Petrus 3 vers 3 tot 13 Maar al moet julle weet dat daar in die laaste dae mense op die toneel sal verskyn wat die spot dryf en wie se lewe net deur hulle eie begeertes beheers word. Hulle sal spot en sê: "En wat het nou geword van die belofte van sy wederkoms? Ons Vaders is al dood en tog bly alles nog net soos dit was." Van die begin van die skepping af hiermee vergeet hulle moetswillig dat daar lank gelede 'n hemel en 'n aarde was wat deur die woord van God uit water en deur water ontstaan het. En dit is ook deur water dat die wêreld van daardie tyd oorstroom is en vergaan het. Maar die hemel en die aarde van vandag is bestem en word bewaar vir die vuur ook deur die woord van God en word in stand gehou tot op die dag waarop die goddelose mense vir oordeel en verdel sal word. Een ding moet julle egter nie vergeet nie, geliefdes, vir die Here is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so, nee, Hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Maar die dag van die Here sal so onverwags kom soos 'n soos 'n die dief. En op die dag sal die hemel met groot gedreuis verdwyn. Die hemelliggame brand en tot nik gaan. En die aarde met alles wat daarop is vergaan. Aangesien al hierdie dinge so aan hulle einde gaan kom, moet julle des te meer vroom en aan God toegewy lewe. Lewe in verwagting, lewe in hoop dat die dag van God kom en bywywer julle daarvoor. Die dag waarop die hemel in vlamme sal vergaan en die hemelliggame sal brand en wegsmelt. Maar ons leef in die verwagting, in die hoop van 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat God beloof het en waar die wil van God sal heers. In Romeine 8:24 laat die Heilige Gees Paulus sê ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Ooral waar die geloof lewe is die hoop op die ewige saligheid sy onafskeidbare metgesel. Die geloof bring die hoop voort. As ons geen hoop het nie, beteken dit dat ons geen geloof het nie. Ons kan baie en mooi oor geloof praat, maar sonder hoop beteken geloof niks. Hoop is die verwagting van die geloof van die geloof in die dinge wat God ons beloof het. Die geloof glo dat God werklik is. Die hoop verwag dat hy hom so sal wys. Die geloof glo dat God ons Vader is. Die hoop verwag sy vaderlike liefde en trou vir vandag en môre. Die geloof glo dat ons die ewige lewe het. Die hoop verwag dat dit eendag die ewige lewe eendag ten volle sal realiseer. Geloof is die fondament waarop hoop bou. Die hoop op sy geboorte voet weer die geloof. Niemand kan iets van God verwag as hy nie eers God se beloftes glo nie. Ons geloof se swakheid moet dus ondersteun en gehelp word deur geduldig te wag en te hoop. Sonder hoop sou geloof so vermoei word dat dit uiteindelik doodgaan. Tereks bou die Heilige Gees Ons ewige saligheid op die hoop. Romeine 8:24. Want wanneer die hoop in stilte op die Here wag, hou dit die geloof in bedwang om nie te haastig te wil wees nie. Die hoop versterk die geloof sodat die geloof nie onseker word oor God se beloftes nie. Die hoop verkoek die geloof sodat die geloof nie moeg word nie. Die hoop laat die geloof volhou, vasbyt tot by die wenpaal, want dit keer dat die geloof nie halfpad in die wedloop van die lewe uitsak nie. Kom ons bid saam. En dan sê u Vader, in Petrus 1 Ons het 'n lewende hoop want Jesus Christus ons Here leef en aan hom behoort alle mag in hemel en op aarde En hy sê deur Paulus in Korintiërs wanneer hy alles tot volheid gebring het dan sal hy weer die mag aan u teruggee. En daarom het ons hierdie hoop in hom die lewende hoop dat alles wat nou so deen mekaar is, alles wat so gebroken is, alles wat so stikkend is, alles wat so verkeerd is, dat hy vanuit die hemel dit alles bestuur om dit te bring tot u volheid. En daardie volheid beteken ook om ons saligheid, ons verlossing tot volheid te bring. Tot sy volle betekenis, tot sy volle inhoud, tot sy volle heerlikheid. En deur u Gees wat in ons woon, word ons juis aan Christus verbind. So dat ons in Christus leef en hy in ons. Ons dank U dat U Heilige Gees deur hierdie woord wat ons elke dag mag hoor ons geloof bou, ons geloof versterk. Maar meer nog dat hy ook by ons die verwagting, die hoop laat groei. En ons bely Here voor U dat ons baie keer hooploos is. Dat ons sê daar is nie vir ons se toekoms nie, daar is nie 'n toekoms vir ons kinders nie. En ons bely hiermee ons ongeloof. Vergewe ons dit tog. Vergewe ons dat ons so bly vaskyk en nie verder wil kyk as wat ons elke dag rondom ons sien nie. En dit wat ons op die nuus sien en dit wat ons in koerante lees. Bevry ons oë. Bevry ook ons geloofsoe om verder te kan kyk. En dus te beantwoord aan u roepstem deur die apostel Petrus om in verwagting te lewe behoor ons uit genade om Christus ontwil. Amen. 'n Geseënde dag dat ons mag leef met hoe